Ons gaan vanoggend 2 gedeeltes saam lees vanuit die skrif. Die eerste Deuteronomium 10. Ons gaan lees vanaf vers 12 tot en met vers 21. En dan gaan ons bietjie verder blaai na die Nuwe Testament. Ons gaan ook lees Hebreërs 12 vers 14 tot 29. Deuteronomium 10 vers 12 tot 21 en dan Hebreërs 12 vers 14 tot 29. Maar voordat ons dit doen, so dit eers reg dat ons weer ons koppe sal buig en in afhanklikheid ons Here vra om met ons te praat vanuit sy woord. Daarom vra ek broers, kom ons staan en as hele gemeente saam, kom ons sluit ons oë voor ons Here. Ons God en Here, almagtig, regverdig, genadig en ewig. Ons loof en ons prys U heilige naam. Waar ons vanoggend as gemeente op 2 verskillende plekke diens hou, is ons steeds een in diens en aanbidding aan U. Saam roep ons U naam aan, saam luister ons na U woord, saam deel ons in die doop en saam bring ons U die lof. Saam sê ons dankie. Here, ons dra elkeen in die gemeente aan U op, besonder die siekes, hulle wat deur groot uitdagings gaan, hulle wat druk ervaar ook as gevolg van die tye. Ons bid ook vir hulle wat bietjie later van die kamp af moet terugkeer na hulle huise, of dalk na die naweek van ander plekke af moet terugkom. So die wil is hou die hand van bewaring oor elkeen en help dat hulle ook veilig tuis sal kom. Here, ons sê vir U dankie vir elke verjaarsdag in hierdie week. Dit is 'n getuienis van U sorg, U liefde. Ons bid en vra dat U hulle sal seën, dat hulle sal onthou elke keer wat ons oogies in die oggend oopmaak. Is net guns en genade. Here, ons loof U, ons prys U, ons aanbid U. En ons bede ook in hierdie diens is dat U ons so sal lei dat ons U woord sal verstaan, maar dat ons ook daarmee sal erns maak en dit ons eie sal maak. En dat dit wat ons hier doen sal wees tot verheerliking van die heilige naam. Amen. Ons tema die naweek by die kerkkamp was disippelskap. En onder disippelskap het ons 4 eienskappe daarvan bespreek, naamlik gehoorsaamheid, liefde, selfverloning en volharding. En u sal hoor vanuit die gedeeltes wat ons lees, maar ook die preek wat ons doen, wanneer dit kom by ons dankbaarheidslewe, is dit niks anders as ons volgelingskap, ons disippelskap van ons Here nie. Ek lees vir u eers Deuteronomium 10 vanaf vers 12. En nou Israel, wat eis die Here jou God van jou as net om die Here jou God te vrees, in al sy weë te wandel en hom lief te hê en die Here jou God te dien met jou hele hart en met jou hele siel, om te hou die gebooie van die Here en sy insettinge wat ek jou vandag beveel, dat dit met jou goed kan gaan. Kyk, aan die Here jou God behoort die hemel, die hoogste hemel, die aarde en alles wat daarin is. Maar net aan jou vaders het die Here 'n welgevalle gehad om hulle lief te hê, en hy het hulle nageslag na hulle uit al die volke uitverkies, soos dit vandag is. Besny dan die voorhuid van julle hart en verhard julle nek nie verder nie. Want die Here julle God is die God van die gode en die Here van die Here, die groote, magtige en gedigte God, wat die persoon nie aansien en geen geskenk aanneem nie, wat reg verskaf aan die wees en die weduwee, die vreemdeling liefhet, sodat hy hom brood en klere gee. Daarom moet julle die vreemdeling lief hê, want julle was vreemdelinge in Egipteland.
Die Here jou God moet jy vrees, hom moet jy dien, hom moet jy aanhang, by sy naam sweer. Hy is jou lof, en hy is jou God, wat jou hierdie groot en vreeslike dinge wat jou oë gesien het, aan jou gedoen het. Ons lees net tot sover in Deuteronomium, die Here jou God moet jy vrees, hom moet jy dien, hom moet jy aanhang, en by sy naam sweer. Dan blaai ons Hebreërs tot by hoofstuk 12, ons gaan daar lees vanaf vers 14. Jaag die vrede na met almal, en die heiligmaking waarsonder niemand die Here sal sien nie. En pas op dat niemand in die genade van God veragter nie, dat geen wortel van bitterheid opskiet en onrus verwek en baie hierdeur besoedel word nie. Laat niemand hoereerder wees nie, vir onheilige soos Esau, wat vir een spysgereg sy eersgeboortereg verkoop het. Want julle weet dat hy, toe hy ook later die seun wou beerwe, verwerp is, want hy het geen geleentheid vir berou gevind nie, al het hy dit met trane vurig begeer. Want julle het nie gekom by 'n tasbare berg nie, en 'n brandende vuur en donkerheid en duisternis en storm en bassein geklank en die geluid van woorde waarby die hoorders gesmeek het dat hulle geen woord meer sou toegevoeg word nie. Want hulle kon die gebod nie verdra nie. Selfs as 'n dier die berge aanraak, moet dit gestenig word of met 'n pyl neergeskiet word. En Moses, so vreeslik was die gesig, het gesê, ek is verskrik en ek sidder. Maar julle het gekom by die berg Sion en die stad van die lewende God, die hemelse Jerusalem, 10.000 engele, by die feestelike vergadering en die gemeente van eersgeborenes wat in die hemele opgeskrywe is, en by God die regter van almal, en by die geeste van die volmaakte regverdiges, en by Jesus, die middelaar van die Nuwe Testament, en die bloed van die besprenkeling, wat van beter dinge spreek as Abel. Pas op, dat julle hom wat spreek nie afwys nie. Want as hulle nie ontvlug het nie, wat hom afgewys het, toe hy op aarde 'n goddelike waarskuwing gegee het, veel minder ons wat ons van hom afkeer, nou dat hy uit die hemele spreek. Toe het sy stem die aarde geskud, en nou het hy beloof en gesê, nog eenmaal laat ek nie alleen die aarde nie, maar ook die hemel bewe. En hierdie woord nog eenmaal wys duidelik op die verandering van die wankelbare dinge as geskape dinge, sodat dit onwankelbare kan bly. Daarom, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees en so God welbehaaglik dien met eerbied en vrees, want onze God is 'n verterende vuur. Vers 28, teksvers, laaste stukkie. Laat ons dankbaar wees, laat ons dankbaarheid wys en so God welbehaaglik dien met eerbied en vrees. Elke keer wat ons die voorreg gehad het om die heilige nagmaal te kon gebruik, moet ons tyd maak om God te dank soos wat ons nou doen. Ja, vir die genade wat ons ontvang het waarvan die nagmaal spreek, maar ook vir die genade om daardie sigbare getuienis in die nagmaal self ook te ontvang. Nou by so 'n vorige geleentheid het ons alreeds gepraat oor hoe ons dankbaarheid moet bewys. En dit herhaal ons ook baie Sondae wanneer ons die wet voorlees soos wat ons vanoggend ook gedoen het. Ons doen goeie werke nie om gered te word nie. Ons doen goeie werke omdat ons gered is. Dis die reël van ons dankbaarheidslewens. Met ander woorde, die rede waarom ons as gelowiges doen wat ons doen.
Nou die Heidelbergse Katekismus Sondag 32 stel die vraag waarom ons goeie werke moet doen as ons reeds op grond van die geloof alleen gered is. En die antwoord, sodat ons met ons hele lewe bewys dat ons God dankbaar is vir sy weldade. En hy deur ons geprys word, verder sodat ons vir onsself uit die vrugte van ons geloof sekerheid kan kry en ons deur ons God vreesende lewe ook ons naaste ook vir Christus kan wen. Dis die gevolg, die vrugte van ons dankbaarheidslewe. Ons leef 'n dankbaarheidslewe om God daardeur te prys, te groei in die geloof en ons naaste te wen vir Christus. Die gevolg, die vrugte. Die hele naweek, soos wat ek gesê het ons gepraat oor hoe ons dankbaarheidslewe veronderstel is om te lyk as disippels, as volgelinge van ons Here. En wat die eienskappe is van dit wat ons dan doen in dankbaarheid. En ons het vir mekaar gesê, goeie werke bestaan uit 3 dinge, of uit 3 eienskappe. Dis tot eer van God, dis in gehoorsaamheid aan hom, en dit word vanuit ware geloof gedoen. Daardie 3 eienskappe. Dis die wyse waarop ons as gelowiges doen wat ons doen. So ons het die rede, ons het die gevolg, ons het die wyse, maar vanoggend praat ons oor die gesindheid van ons dankbaarheidslewe. Ons praat oor die gesindheid waarmee ons die dinge doen, wat ons doen. Want vanuit die 2 gedeeltes wat ons saam gelees het, Deuteronomium en Hebreërs, is dit baie duidelik dat die skrif vir ons sê, dat die gesindheid waarmee 'n persoon iets doen, net so belangrik is as dit wat hy doen. Die rede waarom ons doen wat ons doen, die vrugte van wat ons doen en die wyse waarop ons dit doen, is belangrik. Maar ook die gesindheid waarmee ons dit doen, is net so belangrik. Omdat die reël, die wet van God, die reël is van ons dankbaarheidslewe, vind ons die kern van daardie gesindheid en dit wat ons reeds vanoggend vir mekaar saam gelees het. Christus gee vir ons die hart, gee vir ons die kern van die lewe wat ons moet leef in Matteus 22, naamlik absolute liefde tot hom en selfopofferende liefde tot ons naaste. Dit is die kern van ons dankbaarheidslewe. Nou ons teksvers omskryf dit nog verder en daarom kyk ons na, as ons dit prakties uitleef, as iemand vir ons kyk, waaraan moet hulle ons gesindheid meet met die dinge wat ons doen? Ek lees weer die teksvers. Omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees en so God welbehaaglik dien met eerbied en vrees. Diensbaarheid, eerbiedigheid en vrees. Dit is die gesindheid. Eerste, ons bewys dankbaarheid deur God te dien. As ons vir onsself vra, wat beteken dit as ek sê ek dien die Here? Wat sal die antwoord wees? Want die antwoord daarop spreek boekdele oor die gesindheid waarmee ons vir God dankie sê vir dit wat hy gedoen het. Dink aan Joshua se beskrywing, Joshua 24, toe hy met die volk praat, daar vanaf vers 14. Hy skryf en hy sê vir hulle, vrees dan nou die Here en dien hom in opregtheid en waarheid en verwyder die gode wat julle vaders gedien het oor kan die Eufraat en in Egipte en dien die Here. Maar as dit verkeerd is in julle oë om die Here te dien, kies dan vir julle vandag wie julle wil dien. Of die gode wat julle vaders daaroor kan die Eufraat gedien het, die gode van die Amorite in wie se land julle woon. Maar ek en my huis, ons sal die Here dien. Hy verduidelik hier aan elke Israeliet,
dat om God te dien is om hom eerste te stel in alle aspekte van jou lewe. Daar is nie 'n ander ding wat vir jou belangriker is as God nie. Ja, dit sluit natuurlik die materiële in, maar is soveel meer as net dit. Dit behels ook jou status, jou werk, jou sport, jou verhoudinge met ander, jou stokperdjies, jou belangstellings. As jy die Here dien, is daar niks anders wat belangriker as hy is nie. Paulus skryf Romeine 12 vers 1, ek vermaan julle dan broeders, by die ontferminge van God, dat julle julle liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevalle offer. Dit is julle redelike godsdiens. Om God in opregtheid te dien, is om jouself te offer aan hom. Jouself ondergeskik te stel aan sy wil. Dit is wat dit beteken om vir hom dankie te sê, deur hom te dien. Prakties, as my die vraag vra, wat wil u hê moet ek doen, o Here? Nie my wil nie, maar u wil vir my lewe. Ek gee dus alle aspekte van my menswees oor aan hom, en deur my oorgawe sê ek dankie vir dit wat hy vir my gedoen het, wat ek self nie kon doen nie. Ja, as volgelinge van ons Here, as disippels, vergeet ons maklik dat hierdie diensbaarheid sentraal staan, noodsaaklik is vir ons volgelingskap in Christus. Ons moet vir hom dankie sê deur hom te dien in alle dinge. Die volgende punt oor die gesindheid uit ons teksvers handel oor eerbied. Eerbied is net so belangrik soos diensbaarheid. Want 'n gebrek aan eerbied lei tot ongehoorsaamheid. Ek lees 'n artikel op Christelike media dat 'n gebrek aan eerbied en ontzag baie keer die wortel is vir allerhande ander wanoptredes. Dit veroorsaak dat ons nie veel ag slaan op die woord van God nie. Hoekom? Ons eerbiedig dit nie. Net soos wat 'n kind wat nie eerbied vir sy pa het nie, na sy pa se woord luister nie. En die gevolg daarvan is dat ons op 'n punt gekom het waar daar gelowiges is wat dele van sy woord minag of ignoreer wanneer dit hulle nie pas nie, omdat hulle dit nie eerbiedig nie. So eerbiedigheid is baie belangrik. Maar wat beteken dit ten diepste? As ons die woordeboek nader trek, dan is daar 'n klomp woorde waarmee eerbiedigheid beskryf word. Ontzag, genade, goedheid, vroomheid, salig en saligheid. Dit word beskryf as die teenoorgestelde van veragting, om iemand te verag. As werkwoord kom dit neer op toewyding. Kom dit neer op die praktiese uitleef van ons liefde. Ons kan dit vergelyk met aktiewe aanbidding. Ons lewe, 'n aanbiddingslewe in dankbaarheid. Petrus skryf in sy eerste algemene brief, 1 vers 14 tot 16, soos gehoorsame kinders, moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeerlikhede wat tevore in julle onwetendheid bestaan het nie. Maar soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle lewenswandel heilig word, omdat daar geskrywe is, wees heilig, want ek is heilig. Rig julle lewe nie volgens die verganklike nie, maar volgens die ewige, omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud losgekoop is uit julle edele lewenswandel
ydelle, lewenswandel wat deur die Vaders oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus. Om God te eerbiedig beteken om heilig te lewe. En om vir God dankie te sê, beteken om hom te eerbiedig. Om vir hom dankie te sê, moet ons 'n heilige lewe lei. En ons moet onsself afsonder. Heilig beteken afsonder of eenkant stel van al daardie wêreldse invloede wat vir ons so maklik belangriker word as ons Here. Dit behels 'n lewe gerig op God. As dit goed gaan, eerbiedig ek hom met blydskap. As dit swaar gaan, eerbiedig ek hom met smeking, maar ek eerbiedig hom. As dinge so siekte oor my pad kom, eerbiedig ek hom in afhanklikheid, maar altyd wys ek my dankbaarheid in my eerbiedigheid. Hand aan hand met eerbiedigheid is die vrees vir die Here, die derde punt uit ons teksvers. In dieselfde artikel staan daar, ons kinders weet nie meer wat dit is nie, want hulle weet nie wat is respek eers meer nie. Kinders word nie meer geleer om respek teenoor groot mense te wys nie. 'n navolging van die Amerikaanse TV-programme hoor ons hoeveel keer groot mense, bejaarde mense word gejy en gejou, word op die voornaam genoem, word nie as 'n meerdere geag nie. Watter onreg doen jy 'n kind aan as jy hulle nie leer wat respek, wat vrees vir die Here is nie? Want 'n kind wat geleer het dat sy ouers eintlik maar sy pelle is, kan nie anders as om oor God ook so te dink nie. En so 'n kind dink maklik dan oor God as ook sommer maar net 'n vriend teenoor wie dit nie nodig is om altyd agting, eerbied, vrees te betoon nie. En vandaar al hierdie verskynsels waarmee die waarheid so stoei, soos die liewe Jesus teologie. Angus Buckham het die opmerking gemaak, baie tereg, verskoon die Engels, maar hy het gesê, God is not your China. Die skrif sê duidelik, die vrees van die Here is die beginsel van die kennis. Ons het gelees Deuteronomium 10, daar vers 12, vers 20, vers 21, nou Israel, wat eis die Here jou God van jou, as net om die Here jou God te vrees, in al sy weë te wandel en hom lief te hê, en die Here jou God te dien met jou hele hart en met jou hele siel. Die Here jou God moet jy vrees, hom moet jy dien, en hom moet jy aanhang en by sy naam sweer. Hy is jou lof. Hy is jou God wat hierdie groot en vreeslike dinge wat jou oë gesien het aan jou gedoen het. Vrees. Ons sê vir hom dankie met die regte gesindheid, 'n gesindheid van diensbaarheid, eerbiedigheid en vrees vir die Here. Wie hom nie vrees nie, ken hom nie. As jy hom nie ken nie, is daar nie iets om voor dankie te sê nie, is daar. Vrees is hoe ons Here ook dankie sê. So broers en susters, ons doen die dinge wat ons doen omdat ons gered is, ja, nie om daardeur gered te word nie. Dis die rede. En ons doen dit om God te prys, daardeur te groei in die geloof en Christus of ons naaste vir Christus te probeer wen. Dis die vrug, die gevolg.
die doel of die mikpunt. En wat ons doen dit tot eer van God en gehoorsaamheid aan hom en vanuit ware geloof. Dis die wyse. As dit kom by die gesindheid. Die gesindheid van ons hart waarmee ons dankie sê, waarmee ons hierdie dankbaarheidslewens leef, dan sien ons dit behels diensbaarheid, eerbiedigheid en vrees. Dis die gesindheid waarmee ons die dinge doen wat ons doen. Daarom, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees en so God welbehaaglik dien met eerbied en vrees. Amen. Kom ons bid saam. Almagtige God en grote koning, o Here, daar is soveel dinge waarvoor ons aan U moet dankie sê. Meeste daarvan weet ons nie van nie. Maar ja, vir ons geloof, ons redding, ons disippelskap, weet ons is U alle dank verskuldig. Mag ons lewe een wees waarin ons vir U dankie sê, deur U in opregtheid te dien, U te eerbied en U te vrees. Here, dat ons sal groei in die geloof en dat dit ook 'n getuienis is wat sal spreek van ons redder en ons verlosser. 'n Getuienis van die dankbare lewe van 'n disipel van die Here. Here, waar ons oorgaan tot Jackie se doop en belydenisaflegging, vra ons dat U hierdie geleentheid ook sal gebruik as 'n getuienis, waar dit sigbare verkondiging van die waarheid is, laat dit ook so in ons harte inslag vind, dat ons sal onthou die genade waarvoor ons so dankbaar moet wees. Dankie dat U haar ook gelei het op hierdie pad, tot op hierdie punt. Dat ons weet, U vat haar hand en U stap die pad verder, ook in die dankbaarheidslewe, wat sy vorentoe leef. Saam met haar is ons as gemeente dankbaar, en bring ons U alleen die lof en eer. Amen.